taxi, road. Yay, sir. Trap. Road. Trap. Road. Trap. Road. Trap. Yay! Sal jy my Valentine wees? Ja. Yay! Duidelik is die geheim van Clarens om nie op die straat te sit nie, want almal sit op die straat, maar meantime is die beste views aan die ander kant van die straat. Ja. Dit het ons uitgefigure, want ons is briljant. Dit is die coolste. Ach, maar blauw Teddy het groot blauw. Pallas. Voete julle. Voete. Het pas by jou oor. Detour gemaakt, ek het van Hobbel gewees in die pad. Die Hobbel is precies waar Jan van die week sekoe tegemoet gekom en toe is het hand teen tand wat hy omgryp en om fight. En toe hulle nou besef, hy is bezig om te verloor, kom Vasco da Gama daar voorbij en hy besef, hy gaan vir meneer van die week moet help hier so. En dis toe wat die neushoring voel, voorbij vlieg en hy voels met die en Vasco da Gama gryp, hy voel toe soms uit die licht uit vat hy snavel en druk om so in die sekoe so net achter die nek en is toe die sekoe so opspring en is soos een paard wat rinnik en was kan ek al maar vol toen in sy rug en rol by die berg af en ja, en nou is daar al bot om die hele fight te gedenk. Langklaas in Sekunda was in Clarens was. Wat is die park se naam? Golden Gate, baie mooi park. Vang ek vir jou. Ja, maar het is maar mooi. Lekker koffie.